Hartlik goeiemôre geliefdes. Ons kuier weer vanmôre lekker saam en ons gesels ook op die manier ook met u. Nou, soos jy almal weet, het ons goeie nuus gekry dat ons binnekort weer kan begin met gesamentlike byeenkomste. Ek sê die kerk was toe nie, want ons was nie toe nie. Ons het net nie saamgekom om dienste te hou nie. Maar ek wil vra dat u ook saam met ons sal bid in hierdie week. Die gemeenteraad gaan hierdie week vergader. Bid asseblief saam met ons vir wysheid en leiding en insig om ook die regte en die beste besluit te neem oor die opset van die gemeente. Want soos jy weet is daar klomp reëls en regulasies en ons moet alles net in oorweging neem sodat ons 'n ingeligte besluit kan neem met die pad vorentoe. Maar baie dankie ook vir die gebede en ondersteuning ook in daardie verband. Nou, ek wil vanmôre met die gesels oor beywer jou vir die beste gawes. En dit gaan oor die gawes van die Heilige Gees. Nou, sedert Jesus hemelvaart en 10 dae daarna het die uitstorting van die Heilige Gees plaasgevind en ons het hierdie week dan ook Pinkster week gevier. Waar is die hoogtepunt dan ook Pinkster Sondag? Daar waar ons vandag is, om dan ook hierdie wonderlike geleentheid saam te vier. Nou, ek wil vandag met u gesels oor die gawes van die Gees. Nou, een ding wat ek van hou van 'n geskenk is dat jy dit nie kan verdien nie. Jy kan dit net ontvang. Daar's niks wat ons kan doen om die gawes van die Gees te ontvang nie. Dit is 'n geskenk van God se soewereine genade. En die term genadegawes is dan ook 'n vertaling van die Griekse woord charisma of charismata, wat bestaan uit twee woorde, naamlik charis wat onverdiende guns beteken en pneuma wat gees beteken. So sonder God is ons niks, maar deur die Heilige Gees kan ons in 'n dimensie wandel wat ons nooit van tevore in gewandel het nie. Ons kan dit nie verdien nie, dit is 'n geskenk. En onthou dat die bonatuurlike is nie noodwendig die aanskoulike nie, want dit moet 'n lewenstyl vir ons word. Nou, ons besit nooit enige van die gawes nie. Ons is net die kanaal waardeur God werk. Nou, die gelowige is die boodskapper. Wie van die weet dat die posman net die pos aflewer? Hy is nie die pos nie, hy produseer nie die pos nie, hy lewer dit net af. En dieselfde met die gawes van die Gees. Ons lewer dit net af. Ons is God se boodskappers. En dit behoort nie aan ons nie. Jy lewer net die boodskap af as God se posman. Nou kan die vraag ontstaan nou maar, watter gawes is die belangrikste? Watter gawes moet ek die meeste soek in my lewe en nastrewe? Nou die belangrikste gawes wat ek vanmôre sê, is die gawe wat nodig is op 'n spesifieke tydstip. Sê byvoorbeeld, hier is iemand met 'n terminale siekte. En ek loop na hom toe en sê, prys die Here, die salwing is hier vir die funksionering van talespraak en die uitleg van tale. Is dit die gawe wat daardie persoon nodig het? Nee, dis nie die gawe wat daardie persoon nodig het op daardie tyd nie. Hy benodig die gawe van genesing of selfs van wonders. En kom ons lees saam, wat sê Paulus ook oor die verskillende gawes en die werking van die gawes in 1 Korintiërs 12 vanaf vers 12. Want net soos die liggaam een is en baie lede het, en al die lede van een liggaam, alles hulle baie een liggaam is, so ook Christus. Want ons is almal ook deur een gees gedoop tot een liggaam, of ons Jode of Grieke is, slawe of vrymanne, en ons is almal van een gees deurdronge. Want ook die liggaam is nie een lid nie, maar baie. As die voet sê, omdat ek nie die hand is nie, behoort ek nie aan die liggaam nie, behoort hy daarom nie aan die liggaam nie? En as die oor sou sê, omdat ek nie die oog is nie, behoort ek nie aan die liggaam nie, behoort hy daarom nie aan die liggaam nie? So as die hele liggaam oog was, waar sou die gehoor wees? As die hele liggaam oog was, waar sou die gehoor wees? As dit geheel en al gehoor was, waar sou die reuk wees? Maar nou het God elkeen van die lede in die liggaam gestel, soos hy wil. As almal een lid was, waar sou die liggaam wees? Nou, God plaas die gawes van die Heilige Gees in die kerk soos wat hy wil, nie soos wat ons wil. God gee die gawes vir die hele kerk. Sien, ons het mekaar dus nodig en is elkeen 'n essensiële deel van die liggaam. En God is nie 'n aannemer van persoon nie. Hy gebruik wie hy wil, soos hy wil, wanneer hy wil, gegeewe dat ek en jy beskikbaar is. Nou, God het die Heilige Gees aan ons persoonlik as individue gegee en ook gesamentlik as die hele liggaam van Christus, om effektief sy koninkryk te vestig en die werke van die sielevyand te oorwin. Sien, toe God sy Heilige Gees op Pinksterdag uitgestort het, was dit om die kerk met krag toe te rus om die wêreld te red.
Dit was nie net meer God se gees oor ons soos in die Ou Testament nie, maar die gees ook nou binne in ons, wat sy liggaam bekragtig om sy bonatuurlike krag en liefde te demonstreer. So om suksesvol in die bediening te wees, moet ons die salwing van die Heilige Gees en die gawes van die Heilige Gees begeer. En sonder die salwing is ons swak en kragteloos en ons stryd teen die sielevyand. En die gawes van die Heilige Gees is daar om juist die behoeftes van die liggaam van Christus te vervul, dit te bedien en om van die krag van God in ons lewens te getuig. So die gawes is 'n teken aan die wêreld dat Jesus die Here is en 'n bevestiging van die wonderwerkende krag van God. Ons lees dan in 1 Korintiërs 12 vers 11, maar al hierdie dinge werk een en dieselfde Gees wat aan elkeen afsonderlik uitdeel soos hy wil. So dit is die Heilige Gees wat die geestelike gawes aan elkeen uitdeel soos wat hy wil. In 1 Korintiërs 12 vers 30 lees ons ook, het almal genadegawes van gesondmaking, spreek almal in tale, kan almal dit uitlê, maar beywer julle met die oog op die beste gawes, en ek wys julle nog uitnemender weg. En Paulus sê hier dat 'n mens nie al die gawes kan beoefen nie, maar dat ons ernstig daarna moet streef en begeer, sodat God dit vir ons kan gee, soos wat hy wil. Nou in die praktyk behels dit 'n paar dinge, wanneer ons streef en wanneer ons soek en onsself beywer vir die gawes van die Heilige Gees. Eerstens, 'n mens moet glo dat die geestelike gawes ook vir vandag bedoel is en ook vir jou persoonlik. Ja, die genadewerkinge van God in die lewe van die mens werk deur geloof. En geloof spreek van 'n intieme verhouding met die Here waarin jy hom vertrou vir alle goeie dinge. En hierdie geloof onderstel dat daar by die mens geen twyfel moet wees dat die geestelike gawes vandag nog geopenbaar word. Geloof is om dit te aanvaar sonder dat jy dit kan verklaar of kan sien. Ons lees in 1 Korintiërs 13 vanaf vers 8, lees ons die volgende. Die liefde vergaan nimmer meer, maar profesie, hulle sal tot niet gaan. Of tale, hulle sal ophou. Of kennis, dit sal tot niet gaan. Want ons ken ten dele en ons profeteer ten dele. Maar as die volmaakte gekom het, dan sal wat ten dele is, tot niet gaan. So ons lees hier dat die gawes tot niet sal gaan. Maar eers met die koms van die volmaaktheid en die wederoprigting van alle dinge. En intussen, terwyl ons nog in hierdie onvolmaakte staat lewe, het ons juist hierdie genadegawes nodig om ons swakhede te hulp te kom. So die geestelike gawes is juist bedoel om ons in hierdie tyd die kerk op te bou. Tweedens, die motief moet wees die opbouing van die gelowiges en die bevordering van die koninkryk van God. So wanneer 'n mens die geestelike gawes begeer, moet jy eers die regte gesindheid en bedoeling daarmee hê. Dit moet gesien word as genademiddels, waardeur jy jou liefdesdiens vir God, jou medemens en die wêreld as geheel wil betoon. So dit gaan hier nie om eer vir jouself in te oes, of voordeel vir jouself te kry nie. Wie verlang dat die geestelike gawes deur hom openbaar sal word, moet die ware diensgesindheid openbaar. So ek moet myself afvra, waarom wil ek dan die gawes van die Gees hê? Hoekom wil ek hê dit moet in my lewe funksioneer? Filippense 2 vers 3 lees ons dan ook, moenie iets doen uit selfsug of uit ydelle eer nie, maar in nederigheid met die een die ander hoër ag as homself. Behalwe waar 'n mens deur talespraak jouself stig, is die geestelike gawes eerstens bedoel vir die opbouing van die liggaam van Christus, en tweedens vir die uitbreiding van die koninkryk van God buite die kerk. So in die strewe na die gawes wil jy sien dat die gees van die Here in die gemeentelike byeenkomste vaardig sal wees, en dat mense daar in alle opsigte gestig sal word, en verder dat in jou bediening aan ander buite die kerk, dat die gevolg sal hê dat hulle deel sal word van die gemeente van Christus. 1 Korintiërs 14 vers 3 lees ons ook, maar hy wat profeteer, spreek tot die mense woorde van stigting en troos en bemoediging. Hy wat in 'n taal spreek, stig homself, maar hy wat profeteer, stig die gemeente. En Paulus beklemtoon gedurig hoe belangrik dit is dat die kerk opgebou moet word. So profesie sal altyd stig, geestelik opbou, troos, aanspoor, vermaan, bemoedig, bevestig. En ek wil vanmôre sê, as enigiets in die kerk kom en dit stig en dit bou nie op nie, is dit nie van die Here nie. 1 Korintiërs 14 vers 12 sê, so moet julle ook, terwyl julle streef na geestelike gawes,
probeer om uit te min tot stigting van die gemeente. As die storie van die 3 pastore wat eendag gesit en gesels het, en een het vir die ander een gevra, nou, wat is jy? Wat is jou bediening? En die een sê, nee, ek is 'n profeet, halleluja. En hy draai na die tweede en sê, nou maar, wat is jy? Wat is jou bediening? Sê, ek is 'n apostel en leraar, prys die Here. En hulle kyk toe vir die derde en sê, maar wat is jy? En hy sê, ek is 'n groot gemors sonder Jesus Christus. En dis presies wat ons is eintlik sonder Jesus. Ons is 'n gemors, dat die mekaar spoel. So die fondasie vir die krag van God om deur ons te beweeg, moet die liefde vir God wees. Ons moet die begeerte hê om gebruik te word, omdat ons God lief het en omdat ons mense lief het. En hulle sien as waardevol en kosbaar en hulle lewens wil sien oorloop met liefde, anders kom dit alles tot niks. So die liefde van God moet ons motiveer en nie ons eie begeertes nie. Die liefde van God laat die krag van God vry om te werk in ons lewe. Ons lees in 1 Korintiërs 13 vanaf vers 4 die volgende. Sê die liefde is lankmoedig en vriendelik. Die liefde is nie jaloers nie. Die liefde praat nie groot nie, is nie opgeblaas nie. Handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie, word nie verbitter nie, reken nie kwaad nie toe nie. Is nie bly met die ongeregtigheid nie, maar is bly saam met die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. So die liefde vergaan nimmer meer, maar profeseë, hulle sal tot niet gaan, of tale, hulle sal ophou, of kennis, dit sal tot niet gaan. So, 'n mens moet ook derdens jouself tot beskikking stel en besig raak met die dinge wat in verband met die geestelike gawes staan. So as 'n mens verlang om deur middel van een of ander geestelike gawe te doen wat jy self nie kan doen nie, dan moet jy reeds bewys gelewer het dat jy jouself diensbaar gestel het. Maar ons skryf in Romeine 6 vers 13, en moenie julle lede stel tot beskikking van die sonde as werktuie van ongeregtigheid nie, maar stel julle self tot beskikking van God as mense wat uit die dood lewend geword het, en julle lede as werktuie van geregtigheid in die diens van God. So ons word hier vermaan om onsself tot beskikking van God te stel, soos mense wat reeds deur die Gees lewend gemaak is. So dit beteken dat ek sal toesien dat my natuurlike vermoëns vir die regte diens gebruik word. Ja, ons het elkeen natuurlike vermoëns, noem dit nou maar talente of dan ook gawes. So ek moet dit doen wat my hand vind om te doen. En juist omdat die Here in sy voorsienigheid my daartoe in staat gestel. So as 'n mens begeer byvoorbeeld om 'n instrument te wees wat deur die Here die genadegawe van gesondmaking werk en siekes genees, moet jy reeds besig wees om met siekes op allerlei wyse by te staan. Dit beteken dat jy innige meegevoel met hulle het en medelee met hulle het en hulle 'n regte begeerte het om hulle lot te verlig. Ons sien dit ook in die lewe van Jesus in Matteus 20 vers 34. En Jesus het innig jammer vir hulle gevoel en hulle oë aangeraak en dadelik het hulle oë gesien en hulle het hom gevolg. Mens lees hier dat die Here Jesus 'n innige jammerte of 'n meegevoel gehad het met die blindes en regtig diegene wat barmhartigheid by hom gesoek het. So die Here het as te ware aan sy eie lyf hulle smart gevoel. So dit beteken ook om Christus deur woord en daad aan die sieke te bring. En as jy wil hê dat die Here hom genadiglik moet wees, dan moet jy hom eintlik voorstel aan die groot genees. Verder voorbeeld, as 'n mens wou verlang dat die Here 'n woord van wysheid of kennis deur jou openbaar, dan wil ek sê moet jy jouself besig wees om die Bybel te ondersoek. Alle goeie materiaal om die evangelie te bestudeer en gewillig te wees om van enige iemand te leer. So as ek dit alles doen om die saak van die koninkryk te bevorder, kan ek ook bid dus vir 'n besondere woord van wysheid en kennis. En hierdie geld dan natuurlik ook vir al die ander geestelike gawes. So natuurlike vermoëns en verpligtinge werk saam om met God se genadewerking in die vorm van geestelike gawes. Nog 'n rede hoekom ons onsself moet beywer vir die geestelike gawes is dat 'n mens met die geestelike gawes vurig begeer en daarvoor bid. Sien, die Here het nie genee om gawes aan die mens te gee waarvoor jy geen geloof of begeerte het nie. Hierdie begeerte en die geestelike gawes moet ons beweeg om ernstig daarvoor te bid en ons moet begeer en hy is die een wat dit gee. Soos ek nou genoem het, dit help nie, jy is nie besig met siekes of jy kan nie siekes verdra nie en wat wil jy dan doen met die gawe van gesondmaking? In 1 Korintiërs 14 vers 12 lees ons ook
so moet julle ook, terwyl julle streef na geestelike gawes, probeer om uit te munt tot stigting van die gemeente. So ek wil eerder hê dat jy die geestelike gawes begeer en foute maak in jou lewe, as om nie deur die Here gebruik te word nie. Moenie dat die sielevyand jou kom beroof nie. So as jy die Heilige Gees gemis het, rakende byvoorbeeld 'n profesie, of 'n woord van kennis, of een van die gawes van die Gees, dan bely jy dit net en jy gaan aan. Sien, die Here sal jou vergewe en nog steeds seën en jou volgende keer weer gebruik, maar moenie ophou om jouself te beywer en te streef na die gawes van die Heilige Gees nie. 'n Mens moet ook altyd sensitief en gehoorsaam wees ten opsigte van die werk van die Heilige Gees. Nadat 'n mens gelowig tot God gebid het, moet jy nie weer in 'n passiewe gesindheid verval en sê, wel, ek kan maar sien wat gaan die Here doen, wat gaan gebeur nie. Nee, dit moet nie 'n geval wees waar jy nou wag om te sien wat gebeur nie. 'n Mens moet sensitief ingestel bly vir die werk van God se Gees in jou lewe. En onmiddellik daarop reageer. Soos jy gehoorsaam reageer, sal God dan ook by jou byvoeg. So dit gaan stappie vir stappie, stukkie vir stukkie. Hoe meer jy reageer op dit wat die Here vir jou gee, hoe meer gaan hy volgende keer vir jou byvoeg. 1 Korintiërs 12 vers 26 lees ons, en as een lid ly al die lede saam. En as een lid geëer word, is al die lede saam bly. So as ons vandag van die Here moet hoor, en een van of 'n persoon is ongehoorsaam, dan lei die hele liggaam, omdat ons nie weet wat 'n rigting om te gaan nie, wat om te doen nie. En wanneer die Heilige Gees jou aanmoedig, wees gehoorsaam en beweeg in die geloof uit, wees sensitief vir die Heilige Gees. So alles wat ons doen is in geloof. En sommige mense dink dat as die gawes deur hulle gaan werk, hulle daartoe geforseer gaan word, of dat hulle in 'n staat van onbewustheid gaan wees, of in 'n beswyming. Nee, jy moet geloof hê in die stil klein stemmetjie in jou binneste, wat jou aanmoedig om iets te doen. Jou wil is sterker as jou gees, en is betrokke in alles rakende die Heilige Gees. So jou wil is betrokke in alles rakende geloof, en jy gee die Gees toestemming om te werk in en deur jou lewe. 1 Korintiërs 14 vers 26 sê, hoe staan die saak dan ons? Wanneer julle saamkom, dan het elkeen van julle 'n psalm, of 'n lering, of 'n taal, of 'n openbaring, of 'n uitlegging. Laat alles tot stigting geskied. So wanneer ons by mekaar kom, moet almal voorbereid kom en gereed wees om saam met die Heilige Gees te beweeg. So die bonatuurlike is een van die grootste wapens wat die kerk van die Here het vandag. Maar die duiwel wil hê dat die kerk moet terugstaan van hierdie gawes af, sodat hy beheer kan hê. En die kerk van die Here moet nie terugstaan nie, geliefdes. Gelowiges moet hulle beywer vir die herstel van God se krag en die manifestasie van die Heilige Gees, soos in die boek van Handelinge en die vroeë kerk. En ons moet op die punt kom waar elke persoon in die gemeente opereer in die gawes van die Gees. Ons moet daarna streef om ons harte rein te hou voor die Here. Dit is nie nodig om 100% geestelik volmaak te wees om in die gawes te opereer nie, maar ons gesindheid moet 'n volwasse gesindheid wees. So die gawes en die manifestasie van die Heilige Gees moet in die laaste dae herstel word in die kerk. En dan sal daar 'n restaurasie wees van die gawes van die Gees op ou mense en huisvrouens en studente en jong mense en kinders, en God sal jou ook gebruik. En daarom wil ek vanmôre vir jou aanmoedig, wys jou vinger na jouself. Gaan kyk in die spieël en sê vir jouself, want die Here sal my gebruik, die Here kan my gebruik, hy gaan my gebruik, en die gawes sal opereer tussen diegene wat waag om te glo en wat gehoorsaam is aan die Gees van God. Maar die vraag vanmôre is jy gereed? Beywer jy jouself vir die gawes van die Heilige Gees? Begeer jy dit? Streef jy daarna? Wil jy dit hê? Is jy gereed? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons vanmôre saam uit die woord kan vergader, Here, so saam uit die woord kan leer. Baie dankie, Here, vir die Heilige Gees, maar dankie ook vir die gawes van die Heilige Gees wat U vir ons gegee het. Here, dat U ook dit vir ons wil gee, sodat ons U koninkryk kan uitbrei, Here, sodat ons U gemeente kan stig en bou en mekaar kan bemoedig. Ag Here, ek wil bid dat U ons vrymoedigheid sal gee, Here, om te begin opereer, Here, om uit te waag in geloof en gehoorsaam te wees aan die Gees van God. Here, en dat ons verbaas sal staan oor dit wat U in en deur ons lewens kan doen. Dit wat U in ander mense se lewens kan doen, en ons eer U daarvoor.
Dankie Gees van God, dankie vir die gawes, vir hierdie wonderlike geskenk wat U vir ons gegee het, so onverdien, en help ons om dit tot die beste van ons vermoë te kan gebruik en aan te wend, tot uitbreiding van U koninkryk. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Genoeg geliefdes, ons het ook vir U vroeër in die week laat weet, in verband met die nasionale dag van gebed, wat uitgeroep is deur ons president, en ons wil ook van hierdie geleentheid gebruik maak, om ook daarin deel te neem, ook as gemeente, en regtig ook in eenheid, as gemeente ook daarvoor saam te bid. En ek het vir U sekere riglyne gegee, en ek wil U ook nooi, om saam met ons ook daarin deel te neem, en terwyl ons dan ook daarvoor gaan bid, so nou by hierdie geleentheid ook saam in te tree vir ons land en sy mense, en kom ons bid saam. Ons sê ons Vader, baie dankie dat ons vanmôre ook ons stemme kan saamvoeg, saam met al die ander gelowiges ook in ons land, en om ook te bid vir ons land en sy mense. En ons wil eerstens kom, en ons wil bid vir wysheid, vir alle persone in leierskap, Here, dat hulle die regte en die beste besluite sal neem, Here, ook om hierdie pandemie te bekamp, Here, maar ook al die ander sake te hanteer, mense, Here, die hongersnood, Here, die behoefte wat daar is, Here, die werkloosheid, dat hulle die regte en die beste besluite sal neem. Here, en daarom wil ons bid vir U wysheid en vir U leiding. Here, ons wil ook kom bid vir hulle vir gesondheid en lewenskrag en insig, vir die wat op die voorste linies is, vir die mediese personeel, polisie, sekuriteit, weermag, en mense wat by hierdie noodsaaklike dienste betrokke is. Here, dat hulle ook sal bewaar en sal beskerm. Ons wil ook bid vir genesing, vir diegene wat die virus opgedoen het, Here. Vir die vertroosting, vir diegene wat 'n geliefde verloor het as gevolg van hierdie virus. Here, dat U sal kom en ook hulle sal kom vertroos en kom versterk ook in hierdie moeilike tyd. Here, ons bid ook vir die beskerming van ons eie huisgesinne, van ons families, van ons geliefdes, van ons gemeente, van ons vriende, Here, ons werkgewers en werknemers. Here, dat U hulle sal bewaar en sal beskerm, Here, dat U hulle sal sterk in hulle gees, siel en liggaam. Ons bid vir ons land se ekonomie. Ag Here, U het gesien die knou wat ons land gevat het ook met hierdie saak. Maar dit is nie net ons land nie, dit is wêreldwyd. Here, maar ons wil bid dat U ook daarin sal kom en sal kom leiding gee, kom inspraak gee, Here, ook in ons ekonomie. Here, ons bid vir ons klein sake ondernemings. Ons bid vir ons boere, Here, dat U ook daar vir hulle sal help en vir hulle sal lei. Here, dankie dat ons ook kan bid vir ons skole en universiteite, ons personeel, ons leerders en studente en ouers, Here, wat ook moet terug aan skool toe, Here, maar daar is nog so baie onsekerheid en vrae en ag Here, ons bid net, Here, vir 'n kalmte en 'n rustigheid wat net U vir ons kan gee. En ons bid, Here, dat U ook hulle in die hand sal neem, hulle sal bewaar en sal beskerm en lei, en dat alles sal wees tot eer van U naam. Dankie, Here, dat U oor nie doof is om te hoor nie. Dankie dat U arm nie te kort is om te help nie. Dankie dat ons na U toe kan kom, Here, dat ons vir U kan vra vir raad en vir hulp. En dankie, Here, dat ons by U 'n toevlug kan hê, dat ons krag kan hê, dat ons kan weet, Here, U is onveranderlik, en Here, U is die een by wie niks onmoontlik is nie. Dankie daarvoor. Dankie dat U ons land aan U kan opdra, en sy mense, ons wil bid dat U vir elkeen sal seën, dat die bloed van Jesus, Here, elkeen sal beskerm en sal bewaar, en ons eer U daarvoor, in die wonderlike naam van Jesus. Amen en amen. Baie dankie geliefdes, ons glo en vertrou dat U 'n wonderlike week sal hê, en ons kyk uit, ons dan weer binnekort by mekaar kan wees, en saam kan kuier, en ons gee aan die Here ook al die eer daarvoor. Mag die Here U seën, gaan in sy vrede. Shalom.